en baie hartlik welkom by ons erediens. Ek verwelkom ons gemeente en diegene wat die voorreg het om te luister na hierdie erediens. Julle in die besonder verwelkom ek ook gemeente Kreeusdorp Oos wat vandag saam met ons deel het aan hierdie erediens. Ek weet dit is nog baie moeilik omdat ons nog nie as gemeentes in ons kerkgeboue by mekaar kan kom nie. Dit is baie moeilik want ons kan nie saam sing en luister na die prag van 'n orgel en die samesyn en die gemeenskap van die geloof binne 'n kerkgebou ontbreek. Maar Psalm 23 leer ons, hy lei ons na groenwyvelde, na waters waar daar rus is. Mag dan ook hierdie paar oomblikke van ons erediens en die rustigheid waarteen ons hierdie erediens aanbied, vir u die nabyheid van God laat ervaar, laat u hom in die hart ook kan loof en kan prys. Kom ons raak stil. Stuur nou u lig en u waarheid, o Here, laat die ons lei. Laat die ons bring na u heilige berg en na u woninge, Here van die leerskare, ons koning en ons God. Gemeende genade, barmhartigheid en vrede, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Lesing vir oggend Jesaja 43 vanaf vers 1 tot en met vers 8. Maar nou so sê die Here jou skepper, o Jakob en jou vormeerder, o Israel, moenie bang wees nie, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water gaan, is ek by jou en deur riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy nie skroei nie, en die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland. Ek het Egipte gegee as 'n losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek, omdat jy vir my kostelik is, hooggeag, en omdat ek jou lief het. Daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is met jou,
Ek sal jou geslag van die ooste af saambring en hulle versamel van die weste af. Ek sal vir die noorde sê gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die uiteindes van die aarde af. Daar is baie dinge in die lewe wat vir ons bekommerd kan maak. Daar is baie dinge in die lewe wat van alle kante vrese wek. Vroeger jare was dit nie so erg nie. Dan was dit redelik maklik om die bekommernisse wat op die lewenspad is, so 'n bietjie een kant te skuif en vinnig daaroor te kom. Die lewe was nie so gekonsentreerd en nie so kompleks nie. Maar vandag is dit 'n ander storie. Vandag bekommer ons ons op vele terreine. Ons bekommer ons oor die wêreld en die groot wêreldmoondhede daar buite. Ons is bang dat 'n derde wêreldoorlog begin dreig. Ons bekommer ons oor ons eie land en ons eie ekonomie en ons eie omgewing en dinge lyk nie meer soos wat dit 30, 40 jaar gelede gelyk het nie. So het ons ook die vrese in ons eie lewe. Ons is bang, bang dalk vir die dood, bang dalk vir 'n ernstige siekte wat op ons lewenspad mag kom, bang dat ons nie 'n toekoms vir ons kinders kan verseker nie, bang dat daar soveel dinge met ons kan gebeur, die skielike trauma, en dan die skielike wanhoop, en dan die skielike duisternis waarvoor ons nie gevra het nie. Daarom wil ek begin om dan ook vir jou te vra, is jy bang in hierdie oggenduur? En waarvoor is jy bang? Kan jy definieer wat dit is wat vir jou bang maak? Baie jare terug kon jy vir 'n kind vra, wat maak hom bang? En dan sou hy vir jou gesê het, 'n spook maak my bang. Maar vandag sou kinders antwoord, die skool maak my bang, die onderwyser maak my bang, die universiteit maak my bang. Kinders sou vandag antwoord, dat ek te bang is om by hierdie hek uit te gaan, want ouers waarsku my heeltyd in die gevare daar buite. Wat maak jou bang, liewe ouer, dat jy dalk nie vir jou kinders kan sorg, dat jy nie kan voorsien in die lewensonderhoud nie? Wat maak jou bang wanneer jy daar buite in die arbeidsmark is, dat jy dalk aan die einde van die maand nie 'n salaris gaan kry, dat alles ook daar by die werk nie so goed lyk nie, dat die ekonomiese verval van hierdie wêreld ook spesifiek vir jou in jou werksomgewing raak? Wat maak jou bang in die kerk? Dit maak ons bang dat ons nie in 'n kerkgebou kan wees nie. En ons is bekommerd, ons weet nie hoe lank dit nog gaan neem nie. Dit maak ons bang dat die predikant nie altyd by ons kan uitkom nie en ons het hom dalk so nodig. Dit maak ons bekommerd dat daar is dalk siekte en daardie siekte kan uitloop op 'n sterfte en dan, hoe gaan ons die begrafnis hou? Of my man en vrou lê ernstig siek in die hospitaal en ek word nie toegelaat om hulle te besoek nie. Ja, elke nag deurworstel jy jou bed met jou eie trane, omdat jy bekommerd is. Jy lê in rondrol, jy weet nie wat die uiteinde gaan wees van al hierdie vrese in die wêreld, in ons land, in ons eie persoonlike lewe nie. Dan is jy ook nog 'n bietjie bang vir dit wat die sonde op jou lewenspad moontlik mag bring, dit wat verkeerd gesê is in die verlede, dit wat verkeerd gedoen is, dit wat verkeerd gedink is, gaan God my nie dalk straf? Miskien is dit 'n belangrike punt om ook te sê, ons is dalk bang vir God, dat hierdie God ons kan uitvee, so stof van hierdie wêreld af, dat God sy hand kan terugtrek, dat God sy bemoeienis met ons kan opsê en ons aan ons eie lot kan oorlaat. Ek wil u vanoggend neem na die geskiedenis van die volk Israel daar in die woestyn. Dieselfde dinge het hulle ook bekommerd gemaak. Nou moet u onthou, hulle is nie in die stad in Jerusalem waar hulle die Here kon dien in die tempel nie. Hulle is nie daar in hulle eie omgewing, in hulle eie huise nie. Vir baie jare swerf hulle rond in die woestyn met 'n verlange
om weer kerk toe te gaan, met 'n verlange om weer die tempeldiens in orde te kry, om weer die aangesig van die Here te soek, en dan vra hulle vir die Here, Here, het U nie dalk van ons vergeet nie? Hulle sê vir die Here, ons is so oneindig bang, dat U ons los, en wat sal van ons word in hierdie woestyn? Daarom het die Here op 'n stadium vir hulle geantwoord, ek kan julle nie vergeet nie, ek het julle naam in my handpalm geskrywe. En so leer ons uit daardie geskiedenis, dat die Here elke keer wanneer die volk Israel bekommerd geraak het, wanneer hulle bang was in hulle woestyn om swerwinge, wanneer hulle bang was onder die nagtelike sterre hemel en bedreig was deur allerlei gevare, dan kom die Here altyd weer nader en hy praat met hulle en hy troos vir hulle. Ja, Jesaja 43, ons skrifgedeelte, is geneem uit hierdie trooswoorde van die Here. Dit begin al hier by Jesaja 40 vers 11. Soos 'n lammertjie tel ek jou op en ek dra jou teen my bors en die lammer ooie sal ek saggies lei. En nou kan u maar in u eie Bybelstudie gaan lees hoeveel keer die woorde moenie bang wees in hierdie Jesaja troos na vore kom. Moenie bang wees nie, Jesaja 41, ek het jou by jou hand gevat, ek versterk jou, ek help jou, moenie bang wees nie, word dit weer herhaal, ek het jou hand gevat. En nou kom ons by Jesaja 43, ons skrifgedeelte. Weer eens wanneer hierdie volk bang is, weer eens wanneer dit met hulle sleg gaan daar in die woestyn, wanneer die verlange na hulle huis, na hulle tempel, na hulle bekende omgewing ondraaglik word, dan sê die Here vir hulle, moenie bang wees nie. Die Here sê, ek het jou op jou naam geroep. Wat 'n wonderlike troos wanneer jy bang is, dat die Here sê, ek ken jou naam. As jy vannag rondrol, dat die Here vir jou sê, ek weet wie jy is. As jy nie 'n antwoord ken op die lewensvraag en die lewensomstandighede nie, dan kan die Here vir jou sê, Piet, Klaas, Sunny, ek ken jou en ek kan vir jou die antwoord gee. Die Here het jou op jou naam geroep. Die Here het jou deur die doop deel gemaak van sy genade verbond. Die Here het eenmal sy hand op jou lewe neergelê en gesê, jy is myne. Hier staan dit in Jesaja 43, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Nee, jy was myne nie. Die Here kan ons nie vergeet nie, die Here kan ons nie een kant skuif nie. Die Here kan nie van ons af wegdraai nie. Die Here sê, jy is myne. In Christus sal jy altyd myne bly. In Christus sal jy altyd weet, ek is jou God, ek is jou Here, ek is jou Vader, ek is jou luitsman, selfs in die woestyn, selfs al is jy bang en al het jy baie vrese, ek is by jou, jy is myne. Wat 'n wonderlike sekerheid vir hierdie oggend. Wat 'n wonderlike sekerheid vir die tyd waarbinne ons lewe. Wat 'n wonderlike sekerheid, dat die Here vir jou vandag sê, jy is myne. Dat die Here sê, jy behoort aan niemand anders. Ek sal jou nie oorgee aan die duivel. Ek sal jou nie oorgee aan die sonde. Ek sal jou nie oorgee aan die nood van hierdie lewe. Jy is myne. En dan kom die Here met 'n wonderlike voorbeeld. Die Here sê, as jy deur water gaan, is ek by jou en die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. 'N tsunami is 'n verskriklike ding. Die laaste tyd het ons keer op keer kennis geneem van 'n tsunami, veral die tsunami wat daar in Japan was, hoe dit in een oomblik alles kan verwoes. En in ons eie persoonlike lewe ken ons tsunamies, van hoe die lewenslot ons skielik kan tref en kan oorspoel, hoe daar skielik 'n storm op ons lewenssee kan kom en ons vir die Here wil sê, Here, ons vergaan. Ons ken water. Die water wat voel dat die lewe jou wil verswelg. Die water
waarbinne jy voel ek gaan verdrink. Jy gaan sing tot in die diepstes van die see, in die donker duisternis van 'n watermassa van lewensomstandighede, lewenstrauma, lewensmoeite. Die Here sê, moenie bang wees nie. Jy's myne, ek het jou op jou naam geroep, as jy deur water gaan, is ek by jou en die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. En dan gebruik hy 'n tweede voorbeeld. As jy deur vuur gaan, sal jy nie skroei nie. Daar sal nie eers 'n letsel wees, skroei merke nie. En dan gaan hy verder, en die vlamme sal jou nie brand nie. Die laaste tyd was daar geweldige brande in Australië. Dit verwoes die natuur, dit verwoes die lewe. Om te brand is erg. Om te verbrand is erg. Daarom waarsku ons altyd ons kinders, moenie aan die warm plaat vat nie, moenie te na aan die vuur staan nie, moenie met vuurhoutjies speel nie. Dis erg om te brand en te verbrand met 'n dodelike vuur. En nou sê die Here, jy wat ook die branding voel van die sonde, jy wat ook die verbranding voel van die elende van hierdie lewe, jy wat ook bang is te midde van die vlamme wat jou bedreig, moenie bang wees nie, jy sal nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Ai Here, hoekom? Hoekom is U so goed vir my? Hier waar ek vannag dalk geleë en worstel het en waar ek vanoggend moeg na hierdie erediens luister. Hoekom is U so goed vir my, Here? Hoekom sien U my nog steeds raak? Hoekom vergeet U nie van my nie? Hoekom laat U nie toe dat ek terugkeer na aarde en stof nie? Nee, sê die Here, ek het op jou naam geroep, jy's myne. Maar daar is hy nog iets. En jy moet dit vanoggend hoor. Die Here sê hier, as jy deur water gaan, as ek by jou deur rivier, hulle sê ek jou nie skroei nie, omdat jy kostelik is in my oë, omdat jy vir my kosbaar is. Dit sê hy vir die volk Israel daar in die woestyn, jy is vir my kostelik, kosbaar. Dit sê hy vandag vir jou en my. Die prys wat ek op jou lewe plaas is hoog. Die prys wat ek op jou lewe geplaas het in Christus was hoog. Omdat jy kostelik is. Omdat jy vir my belangrik is. Omdat ek jou ken, omdat jy myne is, gee ek nie om hierdie prys te betaal. Jy's kostelik in my oë. Dan staan daar nog iets. En jy's hoog geag. Miskien het die volk Israel daar in die woestyn gedink, ons is niks meer as 'n wurm nie. Die Here het ons verlaag. Ons is niks meer werd nie. Hoe sou ons nog aan die Here kon vashou? Hy het ons van ons vergeet. Hier sê die Here, jy's hoog geag. Ek het jou opgetel. Jy's nie onder nie, jy's daarbo. Jy is iemand aan wie ek kan sê hoog in my oë. Belangrik in die verhouding God en mens. Kom ek lees weer. Jy's kostelik in my oë, hoog geag. En nou kom die wonderlike, en ek het jou lief. As jy deur water gaan, is ek by jou. Die rivier hulle sal jou nie brand nie, want jy's kostelik in my oë, hoog geag. En omdat ek jou lief het, juis daarom. Dis die antwoord. Wanneer jy bang is, wanneer jy onseker is, wanneer hierdie lewe met sy geweld, met sy pandemie, met sy verval, met sy sonde, met sy ongehoorsaamheid, eie geregtigheid, selfvoldaanheid, jou in 'n hoek jaag en sê ek is bang, ek is benoud. Soos die psalmdigter gesê het, ek deurweek my bed met my trane, soos wat die klaagliedere van Jeremia dit sê, ek het geword soos 'n ding wat lê en vergaan, soos iemand wat deur bere ingewag word. Sê die Here vandag, nee, ek het jou op jou naam geroep. Nee, jy's myne. Ek kan jou nie vergeet nie. Kan jou nie verlaat nie. Kan jou nie verstoot nie. Al vat dit op my tyd en op my wyse, lank voordat jy die volheid van my liefde ervaar. Onthou,
Dis nie ek wat my hand terugtrek. Dis dikwels jy wat my hand, jou hand terugtrek. Dis nie ek wat van jou vergeet. Dis dikwels jy wat van my vergeet. Dis nie ek wat op 'n afstand gaan staan en worstel en dan beklei nie. Dis jy wat op 'n afstand gaan staan en dan beklei en dink ek het jou vergeet. Jy sê die Here, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep, jy's myne. As jy deur water gaan, is ek by jou. En die riviere, hulle sal jou nie oorspoel nie. As jy deur vuur gaan, sal jy nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Want my broer en suster, daar waar jy in jou woonkamer sit en dalk luister na hierdie preek. Daar waar jy in jou binnekamer is en worstel omdat jy eensaam en alleen is. Daar waar jy ver in die buiteland sit en wonder hoe gaan dit met jou kinders en bekommerd is. Daar waar jy met jouself besig is en bang is vir selfs die gedagtes in jou gemoed. Sê die Here, ek vat jou aan. Ek versterk jou. Ek help jou. Ek dra jou. Ek maak jou lammertjie in my arms. En hoe dra mense lammertjie? Nie maar ver van jou af nie. Jy dra die lammertjie teen die bors. So dra die Here sy volk, so het hy hulle gedra. So het ons die lammertjie in God se arms geword deur die deurboorde hande van Jesus Christus waar hy gedra het wat ons self nie kan dra nie. Ek sê vir jou, moenie bang wees. Moenie bekommerd wees oor die lewe van vandag en die lewe van môre. Nie moenie bekommerd wees oor die lewe van jou kinders, oor die lewe van jou huwelik nie. Maar jy moet glo en vertrou. Moenie van God af weg beweeg, want die wantrou het gekom toe Israel die rug draai. Die wantrou het gekom toe hulle ander gode gaan soek het, omdat hulle gedink het die Here het hulle verlaat. Moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Mag die Here vir jou sterk, mag hy vir jou help, mag hy vir jou lei, mag hy al die bekommernisse van jou af wegvat. Hy lei ons na groen weivelde. Hy lei ons na waters waar daar rus is. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dank u dat u ons die sekerheid gee, dat alle vrese kan wyk, as ons ons hand in u hand sit. Alle bekommernisse iets van die verlede kan word, omdat u juis gesê het, ek ken jou. Ken jou omstandighede, ken jou moeite, ken jou verdriet, ken jou trane, maar jy's myne. Ek het in Christus die prys betaal. Moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie. O Here, wat 'n wonderlike sekerheid. Laat ons in hierdie sekerheid lewe, laat ons in hierdie sekerheid werk. Ek bid vir my gemeente, Vader, deur waar haar met u Gees staan daar in elke oomblik by. Dankie Here dat sy mag wees 'n stad wat gelees bo op 'n berg om te skyn in die duisternis. Ek bid vir gemeente Kreeusdorp Oos in dieselfde omstandighede vasgevang van ingrendeling, ook baie mense wat al bekommerd is oor die môre en die oormôre. Here, maak van hulle ook die stad in die weste, soos wat Elsburg die stad is in die ooste. Seën ons en maak dit stil in ons harte, om Jesus naam. Amen.
Mag jy dan nou terugkeer na die lewe van elke dag? En wanneer jy terugkeer na jou lewensomstandighede, wanneer jy terugkeer na die dinge wat vir jou dalk moeilik en swaar is, wanneer jy hierdie dag dalk moet ingaan en jy bang is, gaan saam met die Here. Laat die Here dan vir jou lei en dra. Mag die Here dan vir jou die luidsman wees, die lig op jou lewenspad, dat jy nooit in bekommernis sal versink, maar in vrede en in vreugde sal lewe. Ontvang so die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u almal. Amen.